Okay, wie oorwin? So daar zijn al die gemeentes wat ons deurgegaan het. Ek gaan net die oorwinnings lees. Om te eet van die boom van die lewe. In Eden kon hulle nie, dis van hulle weggevat. Fisies, hulle wou dit doen. Hulle kon nie, dis van hulle weggevat. Dis nou weer tot ons beskikking as jy oorwin. Jy sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Die tweede dood is die hel. Dis die finale dood. Dit sal nie met jou gebeur nie as jy oorwin. En jy sal eet van die verborgen manna. Dis verborgen. Dis weggesteek. Mense sien dit nie, mense kry dit nie. As jy oorwin, sal hy vir jou gee. Die verborgen manna. Theatire, sal ek mag oor die nasies gee. Jy sal regeer met die eisterstaf oor die nasies. As jy oorwin. Vijfde ene, sal beklee word met wit kleren. En jou naam sal nie uit die boek van die lewe uitgewis word nie. Philadelphia, ek sal om 'n pilaar maak in die tempel van God. En die sewende ene, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, om saam met hom te regeer. So wanneer ons nou swaar kry, wanneer dinge nie loop soos ons gedink het dit moet loop nie, wanneer ons dinge nie verstaan nie, ons kan dit nie verklaar nie, hou net vas, tot die einde toe. En hierdie is, dis ons voorland. Wat beter wil jy hê? Wat se polis betaal so uit? Wat 'n erflating lyk so? Dis wat ons koning vir ons het. En dan die oortredings. Wat is die dinge wat ons moet voor oplet? Het jou eerste liefde verlaat? As jy nou nie jou eerste liefde verlaat het nie, pas op dat jy het nie gedurende hierdie jaar doen nie. Dat jy so besig raak met nitty gritty dinge, dat jy jou eerste liefde verlaat, of dan volgende jaar, of die jaar daarna. Pas op om jou eerste liefde te verlaat. Want jy niks nie. Die leer van Bilian, dis verloon. Isebel, die vijfde ene, jy leef, maar jy is dood. So jy gaan kerk toe en jy neem deel en alles, maar as jy leven nie, dat is niks. En dan, laat die sense, sewende ene, nie koud en ook nie warm nie, draadsitter, kompromis, stem saam met allemaal. As jy saam met die liberale mense is, dan praat jy liberaal. As jy saam met die sataniste is, dan praat jy saam met hulle. As jy saam met die evolutie mense is, dan praat jy saam met hulle. As jy terug in die gemeente is, dan praat jy saam met hulle. Dit kan nie. Standpunt inneem, bly waar jy is. Moe nie vader sy naam verloon nie. Openbaring 1 vers 7 tot 8. Dis terug, openbaring 1. Ek het hom nie hier nie, ek gaan met van ons lees. Vers 7 sê, kyk, hy kom in die wolke en elke oog sal hom sien. Ook hulle wat hom deursteek het. Dis die manne met die spiese wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedrywe. Ja, amen. Ek is die Alfa en die Omega. Is Yeshua is die begin en die einde. Sê Yeshua, wat is en wat was en wat kom? Die Almagtige. Dis met wie ons te doen het. Ons het te doen met die persoon wat in die begin daar was. Dan nog nie sprake van ons was nie. Ons het te doen met die persoon wat nou die koning van die konings is. En ons het te doen met die persoon wat tot in ewigheid daar gaan wees. Want daar is net een van hom. Hy sê vir Moses, ek is wie ek is. En buiten my is daar geen ander God nie. As iemand vir jou sê, daar is nog 'n ander gode, dan moet jy sy naam bewaar en sê, daar is nie nog gode nie. En sy erflating is vir ons, as ons oorwin, as ons net vashou. En ons gaan in die tronk gegooi word, of sommige van ons gaan in die tronk gegooi word, en sommige van ons gaan dalk gebraai word, en maak nie saak nie, hou vas. Ons koning kom, dis ons hoop. En in hierdie wêreld is ons nie as wese agtergelaat nie, maar ons het die Heilige Gees, wat ons troost is.